Goeiemiddag almal van julle. Ek is baie aangenome om vandag die lapel wapentjies met julle te deel en vir julle te wys. Ons het dit uiteindelik gekry en ek is heel ingenome met hoe dit lyk. Ek gaan die kamera afbring, dan gaan ek dit vir julle van naderby wys en ek moet dit nou net reg doen. Laat ek hom net mooi vang op die video. En ek zoom nou tipe van in hier op my baadjie. Net vir julle hierso wys. Daar het ons die boervlag wat weer wapper, kan jy maar sê. En laat ek net die kamera, moet ek nou manipuleer om hierdie ouetjie. Moet ek nou hierso manipuleer, laat ek hom net so draai. Is 'n bietjie moeilik, maar ek sal hom uitfigure, nie daai kant toe nie, hierdie kant toe. Want dit is, soos hulle is, dis inverse. Daai kant toe, daar is hy. So daar is die oranje, blanja, blou met die springbok en die laurierkrans op. Ja, het ek hom so. Verskoon tog terwyl ek hierdie ding manipuleer om die regte beeld te wys. Maar in elk geval, daar het julle hom. En daar is die boervlag. En ons moet nie skaam wees om hierdie goeders te dra nie. Né? Jy moet nie skaam wees om hierdie goed te dra nie. Jy kan al twee dra op jou baadjie, of jy kan die een dra wat vir jou van meer belang is vir wanneer jy dit wil gebruik. So as jy wil uitgaan daarmee, hoef jy nie skaam te wees nie. Ek dink dit lyk baie netjies, dit het baie, baie mooi uitgekom. En as jy al twee dra, dan is dit 'n geselspunt. Waarvoor staan hierdie ene en hoekom draai jy daai ene? Hoekom draai ek hierdie? Want ek glo die boervlag gaan weer wapper. Né? Waar gaan hy wapper? By internasionale erkende grond wat ons al reeds het en wat ons deur die Federale Alliansie aan die boere kan bekend maak. En dan hierdie is natuurlik ons Federale Alliansie wapen, dis die oranje, blanja, blou, die prinsenvlag wat eerste gewapper het oor Suid-Afrika, en dan in die middel het ons die springbok en die laurierkrans. Hierdie embleme was geskets deur president Hendrik Verwoerd. En dit is vir ons baie belangrik om hierdie in te sit, veral omdat die wêreld ons nou ken vir die springbokke, en die springbok is 'n teken van hoop. So die oranje, blanja, blou is ons vlag van hoop, kan jy maar sê, en dan die hele ding maak dan die Federale Alliansie vlag. So daar het ons die boervlag en ons het die Federale Alliansie vlag. Elkeen van hierdie lapelwapentjies is R150. En die manier hoe julle my kan kontak, die wat my WhatsApp nommer het, kan my daar kontak. En die mense wat nie my WhatsApp nommer het nie, dit is miskien beter dat julle vir my e-mail, dat julle vir my 'n e-pos stuur. En dan natuurlik is jy verantwoordelik vir die afleweringskostes. Want die Kaap lê wyd en om hierdie klein goedjies te stuur Kaap toe is redelik, wel, dis nie so duur nie, maar dis 'n paar pennies. So R150 een. As jy natuurlik meer as 2 of 3 of 4 of 5 bestel, dan, en jy kan aan die mense om jou verkoop, jou familie of wat ook al, dan gaan jy jou posgeld spaar. Want of dit nou 1 in 'n pakkie is en of dit nou 10 in 'n pakkie is, die prys bly dieselfde vir die afleweringskostes. Alright, so daar is hy. Ek hoop julle hou daarvan. Ek is heel chuffed, soos hulle sê. En hierdie lapel wapentjies gaan nou kom op my grys baadjie. Die grys baadjie wat ek dra wanneer ek die konings toespreek. En ek glo hulle sal ook binnekort van dit graag wil hê, nadat ons weer 'n vergadering gehou het. So daar is hy, hoop om van julle te hoor. O ja, so terloops, as jy vir my e-pos stuur of jy stuur vir my WhatsApp, ek sal die bankbesonderhede dan vir jou stuur, hoor. Natuurlik gaan ons jou afleweringsadres nodig hê en al daai tipe van goed. As jy deur e-pos gaan bestel, dan gaan ek jou telefoonnommer ook nodig hê vir die e-pos, en ek sal die e-posadres ook op die YouTube kanaal sit, en ek sal die e-posadres ook op die Facebook plasing sit. Daar is hy. Mooi dag verder.